Goeiemôre geliefdes. Ek glo en vertrou dat dit nog goed gaan met u. Baie welkom by ons Pinksterreeks. Ons staan by die vrug van die Gees stil en die deeg waarby ons vanoggend gaan stil staan is natuurlik nederigheid. Maar voordat ek en jy saam gaan lees of oor hierdie gedagte gaan saamdink, gaan ek vra dat ons net ons oë sal sluit en saam sal bid. Here en Hemelse Vader, baie dankie dat ons in hierdie oggend na u toe kan kom en dat ons vir u kan kom vra om weer eens, soos elke oggend van tevore, vir ons u woord oop te breek, om met elkeen van ons daaruit te praat en om vir ons te leer dit wat u wil hê ons moet leer. Vader, ons weet dat daar dinge in ons lewe is wat moet verander en dat die Heilige Gees ons kan help om dit reg te kry en te verander, sodat ons meer sal leef soos wat u wil hê ons moet leef. En daarom kom vra ons nou vir u, praat met elkeen van ons uit u woord uit. Breek dit vir ons oop en help ons om te hoor dit wat u wil hê ons moet hoor. Dit is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, ons gaan weer eens stil staan by Galasiërs 5 en ons gaan saam lees vers 22 en verder. En dan ook vandag gaan ons stil staan by 1 Petrus 5. Ons gaan saam lees uit vers 5 tot 7. So indien u Bybel het en wil volg, is u meer as welkom. Galasiërs 5 vers 22 sê: Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees, laat die Gees ook nou ons gedrag bepaal. Ons moenie verwaand wees, mekaar uittart of op mekaar afgunstig wees nie. Dan 1 Petrus 5 vanaf vers 5 tot 7 sê: En julle wat jonger is, moet aan die ouer mense onderdanig wees. Almal moet trouwens teenoor mekaar nederig wees en mekaar help, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die tyd wat hy bestem het. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Nou ons lees net tot sover. Geliefdes, ek wil begin met die ou grappie wat in omloop is wat sê: Ek is die nederigste mens wat ek ken. Dit lei ons gesprek in om die vraag te vra: wat beteken dit om nederig te wees? Hierdie deeg word so maklik misverstaan. So baie mense dink dit beteken om almal se vloerlap te wees en om mense se nonsens gelate in die lewe maar net te aanvaar. Maar dis nie regtig wat dit beteken nie. Nederigheid is nog 'n baie goeie barometer van die stand van ons geestelike lewe. Die teenoorgesteldeheid van nederigheid is natuurlik hoogmoedigheid. Ons mense word gebore met 'n drang binne in ons dat ons wil beter wees as ander mense. Ons meet ons voortdurend aan ons vriende, ons kollegas, familie of selfs mense op sosiale media en ons wil beter as hulle wees. Ons wil slimmer of mooier of sterker of selfs ryker as hulle wees. En daarom sal ons enigiets doen om bo uit te kom. Die ou ek probeer altyd om die leer van sukses te klim. Ek moet partykeer ander mense afdruk om bo uit te kom. En die gevolge hiervan is gewoonlik goed soos groot pratery, afguns, jaloesie, verwaandheid. Dis regtig nie lekker om met sulke tipe mense om te gaan nie. Mense wat hoogmoedig is of mense wat verwaand is nie. Kyk ons na die Griekse woord wat vertaal word vir nederigheid
of sagmoedigheid, dan sal ons sien in die Engels word daar woorde gebruik soos gentleness, meekness en humility. As ons kyk na die woord gentleness, beteken dit sagtheid of saggeaardheid of selfs sagmoedigheid. Kyk ons na meekness, dan kan dit 'n betekenis hê van beskeidenheid, verdraagsaamheid of ootmoed. Kyk ons na humility, dan beteken dit woorde soos nederigheid, ootmoedigheid of selfs onderdanigheid. So as ons kyk na sagmoedigheid en wat dit vir ons as mens beteken, dan beteken dit dat jy op 'n saggeaarde en liefdevolle wyse te werk moet gaan met die mense rondom jou. Nederigheid beteken dat jy beskeie is en nie hoogmoedig is nie. Al twee hierdie woorde dui dus op iets in jou wat geweldig baie liefde verg, as ook 'n oneindige dankbaarheid teenoor die Here vir wat jy is en wat jy in die lewe bereik het. Filippense 2 vers 3 beklemtoon ook hierdie gedagte wanneer dit sê: moenie iets doen uit selfsug of uit ydele eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. En Jesus sê Matteus 11 vers 29: neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Kom ek en jy kyk so 'n bietjie wat sê die Ou Testament vir ons oor sagmoedigheid. As ek en jy na die Ou Testament gaan kyk, dan wys dit vooruit na Jesus Christus wat as sagmoedige, nederige koning na die aarde toe op pad is. Met sy intog in Jerusalem op 'n donkie, vervul Christus die woorde van die profeet Sagaria wanneer hy sê: kyk, jou koning kom na jou toe, sagmoedig. Hy sit op 'n esel, ja, 'n jong esel, die vul van 'n pak dier. Waarom word hy hier sagmoedig genoem? Hy is nie iemand wat homself met groot mags vertoon laat geld nie. Hy is geen maghebber wat hom hoog bo sy onderdane verhef nie. Hy is ook geen tiran wat sy onderdane verdruk nie. Nee, hy is sagmoedig. Hy verwerf nie sy troon deur die bloed van ander nie. Inteendeel, hy verwerf die troon deur sy eie bloed. Hy laat homself as 'n dienaar van sy volk na die aarde toe kom. Hy buig hom tot ons neer. Hy maak homself een met ons. En hy is oor ons lot bewoe. Hy wil ons verlos en hy wil ons red. Kyk ons na Jesaja 42, dan stem dit pragtig hiermee ooreen, as dit vir ons iets teken van Jesus se sagmoedigheid en nederigheid. Daar word van Jesus die volgende gesê: daar is my knegt wat ek ondersteun, my uitverkorene in wie my siel 'n welbehae het. Ek het my gees op hom gelê. Hy sal die reg na die nasies uitbring. Hy sal nie skree of uitroep of sy stem op straat laat hoor nie. Die geknakte riet sal hy nie verbreek en die dowwe lampet nie uitblus nie. Geliefdes, hier sien ons ware nederigheid in die menslike natuur van Jesus Christus, die Seun van God. Hoewel hy seker van sy goddelike roeping was en die hoogste en die beste vir sy nasie kon bring, verskyn hy as 'n kneg in alle nederigheid. Hy kom nie met groot geskree of mags vertoon nie. Hy laat sy roem nie uitpassy nie. Hy soek nie homself nie. Hy verloon homself. Hy bring dit wat nodig is sonder om homself luidruchtig bekend te maak. Dit is nederigheid. As ons kyk na die geskiedenis en dit wat in Matteus 12 vir ons opgeteken is, dan sien ons die profesie van Jesaja word hier aangehaal.
Na die genesing van die man met die gebreklike hand, sien ons dat baie mense agter Jesus aangeloop het en hom gevolg het, en dat Jesus 'n klomp mense wat siek was begin gesond gemaak het. 'N Mens kan jouself voorstel wat die entoesiasme vlak van die mense moes wees. Hulle moes elke keer na 'n genesingswonder meer en meer entoesiasties geraak het. Maar wat doen Jesus? Hy gee vir hulle 'n streng bevel dat hulle hom nie bekend moet maak nie. Dit getuig van sy nederigheid. Kyk ons na Matteus 11 waarna ek van tevore gewys het, dan kom ons Here Jesus Christus hier en hy kom beeld homself uit as 'n sagmoedige en 'n nederige mens wanneer hy sê: "Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele." Geliefdes, hierdie is in teenstelling met dit wat die fariseërs gedoen het. Die fariseërs het die mense se lewens ondraaglik gemaak deur die laste wat hulle op hulle gelê het en die wettisisme wat hulle voortgejaag het. Jesus kom sê: "Nee, ek vat hierdie las van julle op my. Ek vervul vir jou alle geregtigheid. Kom na my toe met jou sondes. Kom na my toe met al hierdie swaar laste wat jy moet dra, van die kwaad wat jou neerdruk, en moenie bang wees nie, want ek sal jou nie afwys nie. Wanneer jy my as jou verlosser leer ken, sal jy ervaar dat ek sagmoedig is, dat ek nederig is en dat ek werklik jou heil soek." Geliefdes, die Heilige Gees wil my en jou na Christus se beeld vernuwe, sodat ek en jy ook die deeg van sagmoedigheid en nederigheid in ons lewens kan ervaar en kan uitleef. Dit is nie iets wat ek en jy as 'n mens van self kan regkry of kan soek of wat ons net het nie. Nee, daarom roep Paulus ons ook op in Filippense 2 wanneer hy sê: "Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem." En dit is wat nederigheid beteken. Nederigheid beteken dat ek en jy nie onsself sal vergelyk met ander mense en hulle gawes en sal stry dat die een gawe beter is as die ander gawe nie. Nee, ek en jy sal ook nie hoogmoedig wees nie. Ons sal nie ons eie belang bevorder nie. Ons sal nie eie wys wees nie. Nee, in nederigheid moet ek en jy doen wat God van ons vra. Ons moet dit doen in afhanklikheid van God en ons moet alle eer aan hom gee, en ek en jy moet juis eg en opreg wees. Onthou, ons kan baie meer bereik as wat ons ooit sou bereik wanneer ons op ons eie kragte dit probeer bereik. Wanneer ons op die kragtige hand van God staat maak, kan hy deure vir my en jou oopmaak wat ons nooit vir onsself kan oopmaak nie. Die gewoonte van nederigheid beteken dus dat ek God sal ken, dat ek myself sal ken en dat ek my plek sal ken. Sodra 'n skaakspel verby is, wat gebeur dan? Die koning en die pion word teruggesit in dieselfde boks. Met ander woorde, niemand is beter of belangriker as iemand anders nie. Voor God is almal van ons gelyk in waarde. Daar is 'n gesegde wat sê: "God has not gone on vacation and left you in charge." Dit het my nogal laat dink aan iets teen my muur wat agter my rekenaar opgeplak is. Die volgende woorde staan daarop: "Die wêreld het klaar 'n redder en hy doen 'n baie goeie werk, en dit is nie jy nie." Geliefdes, ons moet weet wat nederigheid is en ons moet dit uitleef. Om dit te weet, moet ek en jy ons lewe ondersoek
en ons moet dit evalueer. Want nederigheid het niks te maak met 'n lae selfbeeld nie. Om nederig te wees beteken nie dat ek en jy niks vir die wêreld kan bied nie. Dit beteken bloot dat ek en jy presies weet wat ons vir die wêreld kan bied en dat ons niks meer as dit het om te bied nie. Hoor hoe stel Romeine 12 vers 3 dit. Hy sê, moenie meer van jouself dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, lê liewer jou daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof en gawes wat God aan elkeen toebedeel het. Geliefdes, sukses moenie na my en jou kop toe gaan nie. Die Bybel waarsku ons daarteen. Hy sê vir ons, pas op dat goud en silwer al hoe meer word en dat jy dan so hoogmoedig word dat jy van jou God begin vergeet. Dis so maklik om voorspoed en besittings in die plek van God in ons lewens te plaas. Sukses skep by ons die indruk dat ons alles reg kan kry of reg gekry het en dat ons God nie regtig nodig het nie. Nederigheid laat ons besef dat alles wat ons is en wat ons bereik het, gawes uit God se hand is. Verder moet ek en jy mense vereer vir dit wat hulle is en dit wat hulle bereik het. In nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Gee erkenning aan ander, want God wil hulle ook gebruik net soos wat hy my en jou gebruik. Waak teen jaloesie, waak teen neidigheid, waak teen 'n houding van ek wil, moet en sal beter wees as iemand anders. En moet jouself nooit prys nie. Dis nie ek wat so sê nie, Spreuke 27 vers 2 sê dit. Daar staan, laat dit aan ander oor om jou te prys, moet dit nie self doen nie. En dan die laaste aspek sê, lewe aan die voet van die kruis. Paulus het gesê, maar wat my betref, mag God my verhoed dat ek ooit oor iets anders roem as oor die kruis van ons Here Jesus Christus. Wat bedoel Paulus hiermee? Kom, ek stel dit so. Om te voel ons is belangrik, hoef ons nie te loop en vertel wie en wat ons is, wat ons ken en wat ons vermag het nie. Nee, ons kan net gaan staan by die voet van die kruis en dink oor wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Hy wat die son, die maan en die sterre geskep het, hy wat almagtig is, hy wat die heilige is, het gekies om vir ons te sterf, eerder as om sonder my en jou te lewe. So belangrik is ons vir God. As ons wil roem, kom ons roem dan daaroor. Kom ons roem oor 'n God wat sy kinders gemaak het, wat vir ons alles gegee het, wat ons oneindig lief het. Kom ons spog daaroor. En ons kan, want ons het rede om te spog. Geliefdes, ek wil afsluit met 1 Petrus 5 vers 5. Hier gaan dit oor die feit dat ek en jy en alle mense nederig moet wees. Dat ons mekaar moet help, dat ons mekaar moet dien. Hier word die beeld gebruik van nederigheid wat 'n voorskoot is wat ek en jy moet aantrek. Daar staan, beklee jouself met nederigheid. Dit beteken dat dieselfde gesindheid wat in Jesus was ook in my en jou moet wees. Dat ons daardie gesindheid moet aantrek. Geliefdes, Jesus het gekom om te dien. Hy was nederig en sagmoedig. Miskien het dit tyd geword dat ek en jy die voorskoot van nederigheid sal aantrek en daagliks in ons lewe sal uitleef. Amen. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Heer en Hemelse Vader, baie dankie dat ons vandag na U toe kan kom en dat ons vir U kan kom vra om ons te help.
Help ons deur die Heilige Gees om hierdie deeg in ons lewens toe te pas. Vader, ons weet, ons is swak en ons is sondig. Ons weet, ons kan dit nie uit eie krag uitdoen nie. Ons weet dat ons geneig is om die leer van sukses te klim en dat ons terselfde tyd dan hoogmoedig is en dat ons ander mense indoen of tekort doen of dat ons onsself prys en eer in plaas van om nederig te bly. Vader, ons trap almal van tyd tot tyd in daardie struik en ons weet in ons eie krag is ons nie in staat om dit reg te kry nie. Daarom kom ons vandag na U en ons vra deur die Gees dat U ons sal help, dat ons nederig sal wees, dat ons nederig sal bly, dat ons weet wat ons kan bied en dat ons weet wie ons in staat stel om hierdie gawes te kan uitleef en dat wanneer ons ons gawes uitleef, ons alle eer aan U sal gee. Vader, ons weet dat nederigheid nie beteken om mense se vloerlap te wees of om hulle nonsens op te eet nie, maar Vader, dit beteken ook dat ons, wanneer ons leef, dat ons so sal leef, dat het sal getuig dat U ons Vader is, en dat die Heilige Gees in ons werksaam is, en dat die vrug van die Gees in ons lewe na vore kom. Daarom kom vra ons vir U, verander ons so, dat ons woorde en ons dade sal getuig dat U in beheer is van ons lewe. Vader, is baie maklik om te sê, ons wil nederig wees, dis nie so maklik om dit uit te leef nie. Daarom kan ons dit nie sonder die hulp van die Gees doen nie. Heilige Gees werk in ons, lei ons en leer ons. Dankie dat ons dit mag bid en mag vra, nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade. Amen. Geliefdes, baie dankie dat ek my gedagtes rondom hierdie teks met u kon deel. Ontvang dan nou die seën van die Here. Mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak en julle geheel en al na gees, siel en liggaam so bewaar dat julle onberispelik sal wees wanneer ons Here Jesus Christus weer kom. Die genade van God die Vader, die Here Jesus Christus en die Heilige Gees sal by julle wees. Amen. Geliefdes, bly gesond en wees geseënd. Tot ziens.